Ek het aan die suidekant van die stad groot geword. Ek is deur 'n swart ma en 'n blanke pa groot gemaak. En het meestal saam met my ma groot geword en ons het dus in meestal heel swart buurte gewoon. Jy kry Afrika-Amerikaners wat tans verdruk word deur hierdie stelsel wat in die eerste plek nie vir hulle voorspoed ontwerp is nie. Hoe gaan ons hierdie kwestie van rassevooroordeel en rassegeregtigheid aanpak? Hoe sal ons 'n stelsel skep wat toelaat dat alle mense geestelik en verstandelik floreer? In ons streek is mense in hoerstande wat in regeringskantore, skole en openbare plekke werk, altyd in gesagsposisies. Om die rede word die wat ryk is ryker en die wat arm is word al hoe armer. Wanneer gaan hierdie gaping tussen die gastes eindig? My familie, in die besonder, is een van daardie traditionele Chileense families. Godsdienst en gemeenskaplewe was altyd baie teenwoordig. Ek het gedink, daar was nie ruimte om hierdie soort tradities wat ons maar net herhaal het, te bevraagteken nie. Ek het regtig daarna verlang om iemand te vind wat vir my sou sê, dit is oké om anders te dink, om 'n ander begrip van die wêreld te hê. Wanneer ek aan my kinderjare of aan my jeugjare dink, was dit 'n gewelddadige samelewing wat verdeeld was. En die manier waarop dit uitgedruk is, is deur middel van oorlog. Dikwels is mense wat jy ken doodgemaak. Omdat dit oral is en dit baie moeilik is om 'n visie van die lewe te hê wat die gebeure oortref. Ek het vrae begin stel oor die manier waarop ons in hierdie land lewe. Waarom is ons 'n samelewing in oorlog? Ons lyk nie so anders nie, is ons dan so anders? Die samelewing waarin ek gebore is en groot geword het, het sy eie baie mooi tradisies. En ek hou baie van hierdie tradisies. Nogtans is daar nog altyd hierdie houding teenoor meisies wat hulle in 'n laer posisie as seuns plaas. En hierdie houding word 'n struikelblok vir meisies. En op 'n opvoeding na te streef en hulle vermoëns ten volle te ontwikkel. Waarom gee ons nie dieselfde geleenthede vir meisies nie? Is ons vrouens nie ook deur God geskep nie? Toe my ouers geskei het, was ek omtrent 8 of 9 jaar oud. Op daardie ouderdom verstaan jy nie die langtermyn implikasies nie. Hierdie huwelik, wat die bron van lewe was, dit breek werklik. Dit laat my regtig wonder hoe daardie emosies van vrees, kwaadheid, gegriefdheid en hulpeloosheid, hoe dit plek maak vir vreugde, hoop en die vermoë om eendrag
en jou familie weer te bou. Ek was verlore, doelloos. Ek was 'n persoon sonder enige droom, 'n persoon sonder enige identiteit. Een van die moeilikste dinge vir 'n mens is om jou land te verlaat, jou huis te verlaat, jou gesin te verlaat. Ek het besluit om Irak om 'n aantal redes geestelik en materieel te verlaat. Ons het meestal by argumente betrokke geraak om te bewys dat my opinie beter is as joune, my geloof beter is as joune, my ras beter is as joune. Is die mens geskep om sy siel te ontwikkel of om vernietiging te veroorsaak en botsings te skep wat geen oplossing en geen gemeenskaplike doel het nie? Dankzij ons dochters is ons gewoonlik teen hierdie tyd van die dag op die been. Die dochters klop aan ons deur en dring daarop om in te kom. Jy het geen keuse behalwe om op te staan nie. Jy kan 'n liggie sien wat die aanbreek van 'n nuwe dag inlei. Ek het in 'n baie godsdienstige huis groot geword met die idee dat die geloof wat ek gevolg het, die regte een was. Maar naarmate ek ouer geword het, het ek begin om ongerus te word. Hoor nie God aan 'n gelowe goed nie? Byvoorbeeld, as iemand in 'n ander deel van die wêreld gebore is en hulle vind dat hulle aan 'n ander geloof behoort, is hulle veroordeel. Ek kon net nie glo dat God so was nie. Daar moet 'n verduideliking wees vir die bestaan van verskillende godsdienste. As geneesheere gebruik ons die kliniese metode om die kwaal waaraan die pasiënt ly tydelik te definieer en skryf die spesifieke geneesmiddel vir daardie siekte voor. Paula vergelyk God met 'n goddelike geneesheer en hy sê dat hy sy vinger op die pols van die mensdom hou. Daarom het God van tyd tot tyd hierdie manifestasies vir ons gestuur wat gekom het met hierdie openbaring wat die probleme van daardie tyd kan oplos. Ek kom graag teen dagbreek hier. Dit is 'n vreedsame mooi plek. Dit is die heiligdom van die pap, wat 200 jaar gelede gebore is. Hierdie plek is nou vol vreugde en lig, maar teen die tyd dat hy gebore is, was die wêreld regtig vol van donkerte, van onderdrukking. Persia, die jong pap is 'n buitengewone seun. Sy verbaasde onderwyser stuur hom huis toe en sê, daar is niks wat hy vir hierdie begaafde leerling kan leer nie. Terwyl ander kinders speel, verkies die baap om alleen te bid en bepeins. Na gelang hy groot word om 'n jong handelaar te wees, word hy bewonder oor sy vroomheid, sy sagmoedigheid en sy regsgevoel. Die lewens van mense oor die hele Persia sal met die tyd begin om getransformeer te word deur sy teenwoordigheid onder hulle. In die middel van die 19de eeu was daar 'n wêreldwye gevoel van messiaanse verwagting en in Iran was daar 'n jong man genaamd Mullah Hussein wat nie alleen hierdie verwagting gevoel het nie, maar daarvan oortuig was dat die beloofde een, na wie hy gesoek het, alreeds in die wêreld was en dat dit sy sending was om hom te soek en te vind. 'n Lenteaand in 1844. Mullah Hussein, 'n jong skoolier en soeker na die waarheid, is op soek na die beloofde een.
na talle weke van gebed en vas, voel haar zijn aangetrek, asof die een magneet naar die stad Shiraz. Bekend voor de soetgeer van zijn rose en de muziek van zijn nachtegale. Ten skemer toe hy moeg by die stadspoort aankom, word Mulhouse sy benader deur 'n stralende jong man wat hom groet asof hy 'n lewenslange vriend is. Oorstelp deur hierdie verwelkoming aanvaar Mulhouse sy 'n uitnodiging om die vreemdeling se huis te besoek. Gedurende daardie gewigtige aand het 'n gesprek plaasgevind wat Mulhouse sy lewe en die ganse koers van mense geskiedenis sal verander. Terwyl hulle gesprek voortduur tot die vroeë ure van die oggend, is Mulla Hussein verbaas om te ontdek dat elke antwoord wat hy van sy vrou ontvang, vestig buite enige twyfel die aanspraak van sy gasheer, dat hy die baab is, die beloofde een. Onbekend vir 'n slapende wêreld het die beloofde dag van God aangebreek. Ek vind dit so interessant, dat pas na die verklaring van die baab in Shiraz, Persie, was Samuel Morse ten daardie tyd halfpad oor die wêreld besig om sy heel eerste Morse kode van Washington DC na Baltimore te stuur, Mei 1844. Vir die eerste keer in mensgeskiedenis word 'n boodskap oombliklik van een stad na ander gestuur. Die boodskap, wat het God gedoen? En op 'n manier is dit asof die mensdom twee middels van kommunikasies terselfde tyd gegee is. Die verklaring van die baab het die weg gebaan vir mensdom om in geestelike sin verenig te word. Maar die vooruitgang in telemarkasie van daardie eerste Morsekode het gelei tot ongekende ontwikkeling in die wetenskap en tegnologie wat die mense verenig het. Die eerste keer dat ek oor die leringe gehoor het, was op hierdie plek in Wene. Aanvanklik stel ek nie belang nie en ek het op 'n sarkastiese manier gereageer en nie geglo dat so iets gaan bestaan nie. Dit is onmoontlik dat daar 'n nuwe geloof kan wees. Ek besluit toe om self ondersoek in te stel en nie te luister na ander mense nie, maar na my eie hart. Maar elke stap wat ek neem is met vrees vergesel. Dus vra ek myself, kon ons so gelukkig wees, dat God geen hoop opgegee het nie, en dat hy vir ons 'n nuwe boodskapper gestuur het? In die dae en weke, nadat die baab sy sending aan Mulla Hussein verklaar het, het etlike ander individue die baab onafhanklik herken en die baab het hulle na verskillende provinsies gestuur om sy leringe te versprei. Duisende het gereageer, maar dit het die owerheid verontrus. Party het geweier om enige geldigheid te herken wat in die baab se leringe vertel het, maar daar was ook party wat baie aangetrek is tot hierdie leringe. Hi, onthou jy daardie storie wat ons oor Waheed gelees het? Toe die Shah oor die Babi-beweging te hore gekom het en dat daar 'n persoon was wat die mense in sy stad Shiraz leer, het hy besluit om iemand, Waheed, te stuur wat een van die mees kundige mense destyds in Iran in regsgeleerdheid, die wetenskap en godsdienst was. Met de taak van die Shah om die Baabse aanspraak te onderzoek, bevind die trots van een bekwame Waheedom totaal machteloos voor die Baabse wijsheid. Na alle derde onderhoud met mekaar, besluit Waheed om sy rug vir sy wereldse stand te draai en sy hele lewe toe te wy aan diens aan die Baab. Saam met soveel duisende andere sal Waheed se aanvaarding van die Baab en sy toewijding aan hom, om daartoe lei
om zijn leven op te offeren voor de zaak wat hij omhelst heeft. Ten tijde van die bab heeft de geestelijkes proberen om die mensen te beheersen die tradities en dogma's wat oor en oor herhaal is, zonder om te verstaan waarom. Alles ontvouw, en hierdie ontvouwing geldt ook voor godsdienst. Het is die erkenning van hierdie onlangse manifestaties van God is en iets wat die ziel bevrij en ons nader aan die Schepper trekt. Toen ik van die bab verneem, heb ik ook die verhaal van Tahiri ontdekt, wat mij diep aangedoen het. Tahiri is opgevoed op een tijd wanneer meisjes niet geleerd is om te lezen of schrijven. Tahiri was de eerste vrouw wat die leerlingen van die bab aanvaard het. Zij heeft verstaan dat zij leerlingen anders was als diegene van die verleden en die daar raad van een nieuwe eeuw aandui. En om die reden het sy een dag een vergadering van mansmense betree, met haar gezicht onbedek, sonder een sluier. Hierdie daad was die oorzaak van algehele skok vir die mans op daardie vergadering. Maar door dit te doen, het hy hierdie getoon dat het nou tyd was om ontslae te wees van vooroordele en bijgeloof van die verlede. Duisende volgelingen van die bab is in hechtenis geneem en doodgemaak. Tahiri self is in hechtenis geneem en brutaal vermoor. En daar word berig dat voor sy teregestel is, sy gesê het, "Julle kan my doodmaak sodra julle wil, maar julle kan nooit die emancipatie van vrouwen keer nie." Let warring waves be banished from the world. Let justice everywhere its carpets thrown. May friendship ancient hatreds reconcile. May love grow from the seed of love. Die gewildheid van die bab het so toegeneem dat die owerheid ingesien het dat daar geen ander manier was om die verspreiding van sy geloof te keer as om hom terecht te stel nie. Dus in 1850 is die opdrag vir sy terechtstelling gegee. Toe die bab die skare op die plein in Tabriz toespreek, vir hierdie leermag wat opdrag gegee is om hierdie verskriklike sending uit te voer, om een van Godse boodskappers om die lewe te bring, dink ek dit is baie aangrypend, want hier is die bab met hierdie jong aanbidder Anis langsom wat sy alles wil gee. Die bab gebruik eintlik Anis toe as voorbeeld vir die skare. Het julle aan my geglo, o eie sinnige geslag, sou elkeen van julle die voorbeeld van hierdie jeugdige gevolg het, wat in rang bo die meeste van julle gestaan het. Die dag sal kom, wanneer julle my sal herken het, op daardie dag sal ek nie meer by julle wees nie, die bab.
een van die goed wat die hart aantrek in verband met die marteldood van die baab, is volgens my hier die idee van opoffering. Sy enigste motivering was om die boodskap van God na die mensdom te bring. Hierdie plant het soos 'n klein saaikie begin en toe ontkiem die saad om 'n nuwe plant te word. Net soos die saad, as die baab nie homself opgeoffer het nie, sou ons nie Baha'u'llah geken het nie. Die baab beteken die hek. Hy het gekom om die weg te baan na 'n nuwe openbaring en om 'n nuwe beskawing teweeg te bring. Babu, babu, Jesus. Oh, babu, babu, Jesus. Jiraya ba, tumulon bizambita. Die owerheid het gedink dat hulle die lig van die baab uitgedoof het. Maar regtig, met sy teregstelling is 'n nuwe krag aan die wêreld vrygestel. Hy het 'n groot afskeid met die verlede gemaak en die weg gebaan vir die koms van hom wat God sigbaar sal maak, Baha'u'llah. Baghdad, April 1863. Baha'u'llah, een van die min vooruitstaande ondersteunings van die baab, wat die slachtings van die vorige jare oorleef het, verklaar aan sy metgeselle dat hy die groot goddelike opvoeder is wat deur die baab aangekondig is. In die volgende 3 dekades het ononderbroke goddelike openbaring gevloei van Baha'u'llah se pen en mense van elke agtergrond inspireer om hulle eldeste eienskappe te ontdek en 'n nuwe lewenspatroon te skep. Omdat hy hierdie leringe vir die mense gebring het, verduur Baha'u'llah gevangenskap, foltering en verbanning. Maar die vuur wat die baab aangesteek het en nou weer aangesteek en aangeblaas is deur Baha'u'llah kan nie geblus word nie. Baha'u'llah raai die mensdom aan. O strydende volkere en verwantes van die aarde, rig julle gesigte na Eendrag en laat die strale van sy lig op julle skyn. Anders as enige ander godsdienstige bedeling in die geskiedenis, het hierdie een die koms van 2 manifestasies van God ongelooflik nou agter mekaar gesien. En op 'n manier was dit die baab se doel om die mensdom te help voorberei op die prag, die lig van Baha'u'llah se openbaring. Ons het hierdie soort vooroordeel gegrond op kaste gehad. Maar nadat ons die leringe van Baha'u'llah ontvang het, het ons anders begin dink. Maar dan het mense ons geteister. Hulle sou sê, o, hulle gaan eet by die huise van die onaantastbare kaste. Hy het by 'n gros met sy huis geslaap. Talle mense het geskinder en verskeie beskuldigings gedoen. Ons het sosiale vernedering aanvaar. Maar ons glo dat as ons nie hierdie verlaging verdra nie, ons nie kan vorder nie.
My familie is verwant aan die baap. Die baapse oom was my groot, groot, groot oupa. Maar miljoene mense in die wereld het 'n geestelike skakel met die baap. Inderdaad het almal die hele mensdom 'n geestelike skakel met die baap en Baha'u'llah. Hulle het gekom sodat alle mense by mekaar kan kom soos een familie. Al die probleme waarvoor ons gesamentlik as die mens omstaan, is soos 'n siekte. En die openbaring van Baha'u'llah is daar die geneesmiddel. Dit gaan lewe skenk. En so moet ons dit op ons neem om dit toe te pas. Een reiboom is een wat vrugte voorbring wat ander kan bevoordeel. Een van die tekens van rypheid is diens aan andere. Op dieselfde wyse het die mensdom ook volwasse geword en het sy vlak van rypheid nou bereik. So dit is in daardie konteks dat wat ons hier probeer doen is om die diens van mensdom te wees. En hierdie groep met wie ek werk leer hoe hulle kennis kan bevorder in term van voedselproduksie, sodat hierdie gemeenskap rondom ons voordeel kan trek uit daardie kennis. Ek wil julle verwelkom na die amptelike openbaring van die Ngungu Sentrum vir Gemeenskapslandbou, wat oor die afgelope 10 jare leer hoe om 'n gemeenskapsgegronde program van opvoeding te lewe. The weeds that we've picked, what are the names of these species? You can even tell us the name. Die boere skenk hulle plaaslike sade, ons plant dit hier, en ons studeer saam met die plaaslike gemeenskap, sodat daar geen oorafhanklikheid is van gesertifiseerde saad nie. So, hierdie mense wat julle hier sien, is bevorderaars in landbou. Vir ons glo in teorie en die praktyk. Dit is die dag van God waaroor ek dikwels gelees het. Dit sal inspanning van ons verg, net soos gewone mense soos ons hier is. God het ons hierdie gawe gegee om die wêreld te transformeer in die paradys waarop ons gehoop het. Ons was 'n lang tyd bang om hier te kom, want ons het nie die bure geken nie en niemand het deelgeneem aan die aktiwiteite nie. Sodra ons 'n paar regtiges gevind het en hulle eie kernbedrywighede begin het, het diegene rondom hulle ook begin deelneem en vreemdelinge toegelaat om hulle buurt binne te kom. En geleidelik het ons die veiligheidsgevoel en die maklike interaksie wat in enige buurt kan voorkom, begin oplet. Wat ons 5 jaar gelede nie kon doen nie. Die bure self staan op om te dien. Bring hulle kinders na die bedrywighede en is bekommerd oor die kinders van die hele buurt, nie net hulle eie nie. Die uitvoer van hierdie aktiwiteite in die gemeenskap is ongelooflik, want jy kan sien hoe die kinders verander. En wanneer dit in die kinders gebeur, sprei dit na die hele buurt en dit brei uit. En dit is wat ons wil doen, né? Bring Baha'u'llah se boodskap van eenheid na die hele wêreld. Van individueel
Wanneer die tempel geopen is, het die mense dit op so'n dramatische manier begin benader. Die geleenthede om siele nader aan behoud as 'n openbaring te bring, is oneindig. Onafhankelijk van die pogings wat ons doen om Baha'u'llah's openbaring naar die bevolking te brengen, is Baha'u'llah reeds bezig om met elke ziel in Santiago te schakelen. En dit is iets wat ons niet kan veranderen. Nie. Die konsep van aanbidding is iets wat in die geskrifte van Baha'u'llah en die Baab verbind is met diens. Die Baab sê, die dae waarin dadelose aanbidding as voldoende beskou is, het geëindig en dat die tyd gekom het dat niks buiten die reinste motief onderskraag deur dade van onbevlekte reinheid kan aanneemlik vir hom wees nie. Die visie van hierdie huis van aanbidding is een waarin mense inkom om gebede te sê van elke agtergrond, van elke lewensterrein, maar hulle stroom ook hieruit om dade te doen tot diens van die mensdom. Etlike maande gelede het ek nie eintlik geweet wat die Baha'i geloof was nie. So ek het vir die eerste keer na die tempel gegaan en is so aangedaan deur daar te wees, dat ek meer wou leer. En daarom het ek soveel mense moontlik ontmoet. Ek het devotionals bygewoon, en dit is hoe ek hier die gemeenskap ontmoet het. En hulle het my vertel van die werk wat hulle in die buurt doen. En vir my was dit net die mees duidelike manier om vereendrig en vrede te werk. Aanvankelijk op 'n gemeenskapsvlak en verkregtig om die wereld een beter plek te maken. So, ek het gevoel, ek moet daarbij betrokken. Ek was op besoek toch om godsdienst te probeer verstaan en ek het na die huis van aanbidding gegaan en gesit en luister na die program wat aangebied is. Basis praat dit met my oor hierdie visie van wie ons is as individue en as 'n gemeenskap. Ons is een mensenfamilie, nie afsonderlike rasse nie. Dit moet 'n geestelike oplossing wees vir hierdie vraagstuk. Talle mense wat na hierdie tempel kom en hierdie gees voel wanneer hulle by die deure instap, wil weet hoe hulle dit in hulle eie buurt, in hulle eie gemeenskap kan nadoen. Baha'is en hulle vriende het 'n tyd lank probeer om hieroor te leer waar hulle enige mense in hulle buurt, enige mense van hulle blok by mekaar bring in hulle huise om gebede te doen en om oor die behoeftes van hulle gemeenskap te gesels. Dan probeer hulle om vermoë op te bou sodat hulle daardie behoeftes kan aanspreek. Hierdie boodskap wat Baha'u'llah bring, is dus die opvoedkundige middel om ons uit hierdie donkerte te bring. Ons het 'n traditie in ons land om soemelak te kook. Ons kook dit omtrent die eerste dag van lente. Die kookproses is heel kompleks en vereis die deelname van talle mense. Ons moet vir die opvoeding en beterskap van die samelewing op dieselfde manier werk. Amper 50 jeugdiges neem deel aan die lesse vir geestelike opvoeding. Die program het 'n groot impak op meisies gehad om hulle die belangrikheid van opvoeding in hulle lewens te help herken.
Net soos ons soetsoemelak met ander deel, deel ons die leringe en die programme met ander. Ons is nou amper 200 mense wat probeer om by te dra tot die beterskap van ons dorpie. Hierdie leringe is die beste middel vir die eendrig en vordering van ons dorpie. Vroue, sowel as mans, deel dieselfde verantwoordelikheid vir die vordering van die samelewing. En die uitkoms wat ons bereik behoort aan ons almal. Nie alleen aan ons dorpie nie, maar aan die hele wêreld en alle nasies. Die leerlinge van Baha'u'llah en die Bab het 'n baie spesiale aanklik in die konteks van Noord-Ierland. Dis 'n samelewing wat uit die standspoor volgens godsdienst verdeel is. Ons het deur twee gemeenskappe gery wat hulle grondgebied baie sterk afgemerk deur middel van die simbole in die beurt en deur te sê, jy weet, dit is ons. Jy moet met hierdie besondere trou identifiseer. In die konteks van Belfast is die hub baie betekensvol, want dit staan vir iets wat probeer om mense te verbind met iets wat vir almal is. Onthou julle dat ons oor dankbaarheid gepraat het en om dankbaar te wees en waarvoor ons dankbaar is. O ja, jy weet, jy onthou. Dit is 'n baie ongelyksoortige beurt en talle van die mense wat hier woon is jong mense. En hulle het vlugtige blikke gekry op wat dit kan wees as mense saamwerk. Ons het geprobeer om dit mooi te maak sodat dit ook 'n plek sal wees waar mense kan kom en die gees voel van wat die fisiese gebou verteenwoordig. Naamlik, so sterk is die krag van eendrag dat dit die hele aarde kan verlig. Wat ons probeer doen is om saam met jong mense te werk wat 'n visie kan kry vir 'n toekoms van Noord-Ierland wat verenig kan wees. In ons proses om vriende uit daardie plaaslike gebied uit te nooi om na die hub te kom. Wat daarachter steek is die eenheid van die mensdom. Dit is die motiverende beginsel. Die afgelope 3 jaar het ons by mekaar gekom om te dien. Almal op die dorpie, gemeenskapsleiers, maatskaplike werkers, sakeeienaars, die plaaslike gemeenskapsbank en die ouers van kinders wat baie kinderklasse bywoon. Hulle almal help ons met hierdie diensprojek. Ek dien die afgelope 21 jaar as dorpshoof. Toe die Baha'i-program begin, is ek uitgenooi om met hulle te beraadslag. Aangesien baie aktiwiteite in ons gemeenskap plaasvind, maak dit my werk as hoof van die dorpie makliker. Want ons dorpie is nou veilig, ek ontvang voorstelle en die geestelike opvoeding in die Baha'i-program help om ons gemeenskap verder te ontwikkel. Dit is noodsaaklik dat kinders na die kinderklas kom en geestelike opvoeding ontvang. Hoe om eerlik te wees, hoe om langs die pad van die waarheid te stap, hoe om geduld te ontwikkel.
Daar behoort geen kaste te wees nie. Die verskillende groepe moet nie apart wees nie. Daar moet die eenheid van die mensdom in die wêreld wees. Dit gebeur nou. Dit is 'n baie belangrike ontwikkeling. Deur middel van die leringe van Baha'u'llah sien ons veranderings in die daaglikse lewens van die mense. In die taal wat hulle gebruik, hulle gedrag en hulle werk. In hulle alledaagse lewe sien ons dat Baha'u'llah se lering in aksie omgesit word. We're going to color it straight. We can all paint one and then look at them and be like, okay, that's it. This is what we're working towards, just so we have something that we've actually done. And then it's easy to learn or think about how we want. Ons is hier en werksaam aan Ngatu vir ons gesin. In Tonga is die praktijk om Ngatu te skep beslis 'n gesamentlike praktijk. Wanneer ons na 'n mooi Ngatu kyk, wat ons sien is ongelooflike geduld en liefde en 'n groep mense wat in staat was om vir iets te werk wat soveel groter is. Ons probeer om iets te skep wat ons saam doen as 'n verenigde familie. Jy weet, gister het ek aangewerk, maar ek het trane gehad. Want ek weet dat dit iets is wat die eendrag van ons familie sal verbeter. Ons wou dit regtig doen gedurende die spesiale jaar van die 2-eeufees van die geboorte van die Bab. Daar is 'n mooi aanhaling van die Bab wat lei dat wie ook al krag oor iets besit, dit tot sy uiterste perfeksie moet verhoog, sodat dit nie beroof word van sy eie paradys nie. As ons beheer het oor die kultuur van ons gesin, hoe verhoog ons dit tot perfeksie? Dit is 'n mooie manier om perspektief en doelgerigtheid te verkry wat in ooreenstemming is met die leringe van die Bab en Baha'u'llah. Hulle leer saam met mekaar en daar is 'n verstandhouding van hoe die werk en die gesin die hele gemeenskap bevoordeel. En dit is nie aparte goed nie. Dis wat Baha'u'llah vir ons gedoen het. Daar is 'n span hegte vriende hier in Wene. Ons is almal van verskillende agtergronde. Daar is Persiërs, Oostenrykers, Arabiere en dit is vir ons 'n seën om die verantwoordelikhede te neem om by te dra tot die bou van ons gemeenskappe. Ek dink dat een van die belangrikste dinge wat my lewe verander het, is om die pad van diens te vind. Language Cafe is 'n idee wat van die junior jeug afkomstig is. Gesien dat die junior jeugdiges
van ouderdom 11 tot 15 ingeskryf is vir die skool en die plaaslike taal gou geleer het, kan hulle meer ouer mense en die mense wat het moeilik vind om die taal aan te leer dien. Hierdie ouderdomsgroep het soveel talente en terselfde tyd is hulle baie doelgerig en het die passie om lewendige gemeenskappe te bou. Hier sien ons aantrekking tot skoonheid, wanneer soveel mense van verskillende godsdienste en agtergronde by mekaar kom as 'n verenigde en onderling ondersteunende gemeenskap, kan ons die beweging sien van 'n hele bevolking tot die leerlinge van Baha'u'llah. Die onbetwisbare waarheid is liefde. Liefde is wat ons almal in die samelewing deel. Liefde is die rede waarom ons bestaan. Volkere van die aarde, voorwaar die luisterryke lig van God het in julle midde verskyn, beklee met hierdie onfeilbare boek, sodat julle reggelei mag word na die weë van vrede en met die verlof van God buite die donkerte mag stap na die lig en langs hierdie versterkende pad van die waarheid mag stap, die pad.